nou wat die insig gemaak het tot dusver. Nee, dit lyk nie asof dit Marlo van die kerk is nie. Dis Marlo Weig, dit is 'n Marlo. Ja, dis nie Marlo van die kerk nie, maar Weig. Hy kom ook van 'n mooi blinde hoek af in. Ja, die angel net agter sy rug is niks van hom nie, net goed gevat deur hom. No, 12, last feet. Try. Advantage.